14 April. Ons verstand word deur God beheers. Die gedagtes op Christus gefestig. Hy wat in opregtheid wandel, wandel veilig. Maar hy wat sy weë krom maak, word bekend. Spreuke 10 vers 9. Die heel eerste stap op die weg na die lewe is om die gedagtes op God gerig te hou, om sy vrees voortdurend voor oë te hou. 'n Enkele afwyking van sedelike opregtheid verstom die gewete en stel die deur oop vir die volgende versoeking. Hy wat in opregtheid wandel, wandel veilig, maar hy wat sy weë krom maak, word bekend. Ons word beveel om God bo alles en ons naaste soos onsself lief te hê. Maar die alledaagse lewe leer ons dat hierdie wet verontagsaam word. Die mens wat eerlik handel en sedelik opreg is, geniet die guns van God en is vir homself en die samelewing 'n seën. Maar te midde van die menigvuldige versoeking wat mens oral aanval, is dit onmoontlik om 'n rein gewete te bewaar en die goedkeuring van die hemel te behou, tensy God jou help en jy 'n beginselvaste voorneming het om eerlikheid lief te hê, omdat dit reg is. 'n Karakter wat die goedkeuring van God en mens wegdra, is verkiesliker bo rykdom. Die fondament moet breed en diep gelê word en moet op die rots Christus Jesus rus. Daar is te veel wat voorgee dat hulle werk op die ware fondament gegrond is, wie se oneerlike dade aandui dat hulle op dryfsand bou. Maar die groot storm sal hulle fondament wegspoel en hulle sal geen toevlug hê nie. Sien hierdie persone die toekoms? Of is hulle oë te dof om deur die skadelike mis van wêreldsgesindheid te sien, dat eer en onkeerbaarheid nie met die munt van hierdie wêreld beloon word nie? Sal God deug met blote wêreldse sukses beloon? Hulle name is in sy handpalms gegraveer as erfgename van blywende eerbewyse, van 'n rykdom wat onverganklik is. Om voortdurend aan die skoonheid, goedheid, genade en liefde van Jesus te dink, versterk die verstandelike en sedelike voornemings. En solank die gedagtes geoefen bly om die werke van Christus te doen, om gehoorsame kinders te wees, sal dit u gewoonte wees om te vra: is dit die weg van die Here?